Goeie dag en welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die groot stryd. Ons psalms 5. Geloof wat vas staan. Ons gehete teks is in Psalm 119 vers 11. Ek het u woord in my hart gebere dat ek teen u nie sal sondig nie. Kom ons bid saam. Ons dierbare hemelse Vader, dankie vir 'n les wat ons kan kan doen in U naam. Dankie dat U ons toerus en dat U Heilige Gees met ons is om U woord te bestudeer. Ek vra dat U dit op ons harte sal skryf en ons kennis en ons insig sal vermeerder. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Ons is by Donderdag die 2 Mei. Gehoorsaamheid, die vrug van geloof. Kom ons lees die volgende verse in Romeine. Romeine 3:27 tot 31 lees. Waar is dan die roem? Dit is uitgesluit deur watter wet? Van die werke? Nee, maar deur die wet van die geloof. Ons neem dus aan dat die mens geregverdig word deur die geloof sonder die werke van die wet. Of behoort God net aan die Jode? en nie ook aan die, die heidene nie. Ja, ook aan die heidene. Aangesien dit inderdaad een God is wat die besnedenes sal regverdig uit die geloof en die onbesnedenes deur die geloof. Maak ons dan die wet tot niut deur die geloof. Nee, stellag nie. Inteendeel, ons bevestig die wet. Romeine 6 vers 15 tot 18 lees dan Vaand sal ons sonde doen omdat ons nie onder die wet is nie, maar onder die genade. Nee, stilag nie. Weet julle nie dat aan wie julle jouself as diensknegte tot beskikking stel om hom gehoorsaam te wees, julle diensknegte is van hom, aan wie julle gehoorsaam is nie? Of van die sonde tot die dood, of van die gehoorsaamheid tot die geregtigheid? Maar ons dank God dat jy wel diensknegte van die sonde was, maar van harte gehoorsaam geword het aan die voorbeeld van die leer wat aan jou oorgelewer is en vrygemaak van die sonde het jy dienbaar geword aan die geregtigheid. Romeine 8 vers 1 en 2 lees: Daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie vir die wat nie na die vlees wandel nie maar na die gees want die wet van die gees van die lewe in Christus Jesus het my vrygemaak van die wet van die sonde en die dood 'n nuwe wind het deur die christelike kerk gewaai in die dae van Luther 10 duisende mense is geleer om weg te kyk van hulle sondige self en in plaas daarvan na Jesus te kyk sonder twyfel het hierdie mense terwyl hulle na hulself en hoe hulle was gekyk het net dinge gesien om hulle te ontmoedig watter gelowige vandag het nie dieselfde ervaring nie dit is hoekom ons eerder na Jesus moet kyk god se genade verander ons op 'n dag het John Wesley 'n Moraviese vergadering in Londen bygewoon Wesley sit verstom terwyl hy Luther se inleiding tot Romeine hoorlees. Vir die eerste keer in sy lewe het hy die evangelie begin verstaan. Iets het binne hom geroer en hy het vreemd na hierdie Christus wat sy lewe vir hom gegee het, getrek gevoel. Hy het uitgeroep: "Ek het gevoel dat ek op Christus, op Christus alleen, vertrou het om my te verlos." In die versekering was aan my gegee dat hy my sondes weggeneem het, selfs my sondes, en dat hy my gered het van die wet van die sonde en die dood. Dit is aangehaal deur John White in the, the Life of the Revelation van John Wesley, van bladsy 131. 1 Petrus 2:2 lees in verlang sterk soos pasgebore kindertjies na die onvervalste melk van die woord dat jy daardeur kan opgroei. Dan 2 Petrus 3 vers 18 lees. Maar jy moet toeneem in die genade en kennis van ons Here en Saligmaker Jesus Christus. Aan hom kom die heerlikheid toe, nou sowel as in die dag van die ewigheid. Amen. Kolossense 1 vers 10 lees. Sodat jy waar waardiglik voor die Here mag wandel, om hom in alles te behaag en jy in elke goeie werk vrug mag dra en in kennis van God mag groei. Dan Efesiërs 4 vers 18 tot 24 lees soos volg. Mense wat verduisterd is in die verstand en vervreemd van die lewe van God, deur die onkunde wat in hulle is, vanweë die verharding van hulle hart wat ongevoelig geword het en hulle oorgegee het aan die ongebondenheid om aanhebsg allerhande onreinheid te bedrywe. Maar julle het Christus nie so leer ken nie. As julle ten minste van hom gehoor het en in hom onderrig is, soos die waarheid is in Jesus, dat julle wat die vorige lewenswandel betref, die ou mens moet aflê wat deur die begeerlikhede van die verleiding te grondige gaan en dat jy hulle vernuwe moet word in die gees van heilige moed en julle met die nuwe mens moet beklee wat na God geskape is in ware regdigheid en heiligheid. Die hervormers het sistematies die woord bestudeer om meer waarheid te ontdek. Nie tevrede met die status quo of 'n rigiede religieuse ervaring met min of geen groei nie het hulle voortdurend verlang om Christus beter te leer ken. Baie Bybelgelowige Christene in die middeleeue het 'n uiters hoë prys betaal vir hulle toewyding. Hulle is gemartel, gevange gehou, verban en teruggestel. Hulle eiendomme is in beslag geneem, hulle huise afgebrand, hulle lande verwoes en hulle families vervolg. Toe hulle van al huise verdryf is, het hulle gesoek na 'n stad waarvan God die boumeester en oprigter is, soos Hebreërs 11:10 sê. Toe hulle gemartel was, het hulle al folteraars gesien. En toe hulle in die donker weggekwyn het in klam onderaardse selle, het hulle God se beloftes van 'n blinker toekoms vir hulle toegein. Alhoewel hulle liggame in die tronk was, was hulle vry. Vry in Christus. Vry deur die ware waarhede van sy woord. Vry deur die hoop op sy spoedige wederkoms. Wanneer u na jouself kyk, watter hoop op verlossing het u? Kom ons bid saam. Onser magtige Vader, dankie dat ons kan leer van hierdie woorde. Dankie Here dat ons elke dag iets nuuts kan leer uit u woordheid. Dankie Liewe Heer dat daar mense is wat gemartel was, wat hulle huise, hulle gesinne verloor het sodat u woord kan staande bly. Dankie dat u hulle die krag gegee het daarvoor en dat u met hulle teenwoordig was. Ek bid vandag Here dat u ons gereed maak vir daai. Dat wanneer ons vervolg gaan word, dat ons u woord kan dra in ons harte en dat ons dit kan ken en here meer belangrik dat ons u kan ken dat u ons u self sal openbaar vir ons sodat ons kan groei in u en dat ons meer en meer van u kan leer en soos u word ek bid dit in Jesus naam amen baie dankie dat u ingeskakel het tot volgende keer godsryke seën